Nou ja, kan julle glo, ons is by die volgende reeks van ons Bybelskoool en ons kom die afgelope 18 maande deur 'n reis deur die boek Openbaring, teks vir teks, hoofstuk vir hoofstuk. Het ons gekom deur al 22 hoofstukke, en dit was alles vervul. En daarna het ons gedoen Daniël, en dit was ook vervul, en dit is ook uitgesaai. En nou kom ons by die derde van ons reeks wat vervul word, en dit is die Geestes wêreld. Nou, ek glo dat elkeen van ons het al baie moes dink aan ons lewe oor die lewe na die dood. Baie 'n vraag wat by 'n mens opkom oor hoe lyk dit in die hemel? Hoe lyk dit in die paradys? Hoe lyk dit in die doderyk? Hoe lyk al hierdie plekke wat ons nog nooit by was waarvan ons nog nooit by die Bybel lees? En vanaand begin ons met 'n reis deur die geesteswêreld. En hierdie reis wat ons nou begin han vir ons ten minste 5 maande besig hou. Elke week op 'n dinsdag aand verfilm ons. So ek is so bly vir die van julle wat kon kom en ek weet dat die meeste uh, is maar by die huise. Hulle kan nie asof vol van die feit dat ons net te eksofeelheid mense om hier te kom, maar ek is uit my hart uit so dankbaar dat jy hier is. En ek vertrou dat ook hulle wat na ons sal kyk en luister dat dit ook vir jou tot 'n baie baie groot seën gaan wees. Kom ons bid net saam. Vader terwyl ons hierdie reis onderneem in die geesteswêreld in u woord van Genesis tot Openbaring bid ons dat die volgende weke en maande vir ons 'n absolute seën tot ons hart sal wees. My begeerte is Here dat u u woord op 'n goddelike wyse vir ons sal oopbreek dat ons met insig met begrip na u woord kan kyk. Vader, u het mos vir ons u woord gegee. U wil nie hê dat ons in duisternis moet wandel, dat ons nie die dinge verstaan nie. U het dan nou juis u woord vir ons gegee om ons te leer oor die heerlike hemel. U het u woord vir ons gegee om ons te leer oor die plek van verderf en ook om ons voor te berei op die ewigheid. Bid dan nou dat u heerlike woord ryklik aan ons harte sal seën en waar maak om Jesus liefelike naam ontwil. Amen. So ek het gekies by die aanvang wat onthou vanaand is ons inleiding en gaan ek heelwat tyd spandeer ook op ons skematiese voorstelling. En ek gaan nou iets daaroor sê, maar as jy jou Bybel hier het en ek glo jy bring dit saam na hierdie geleentheid toe want dit is mos wat ons is, ons is almal Bybelskool studente, so bring asseblief altyd jou Bybel saam. Ons lees saam in Deuteronomium 10 en ek het gekies om net een versie vir julle te lees as inleiding tot die geesteswêreld. Kyk, aan die Here jou God behoort die hemel. Ook die hoogste hemel die aarde en alles wat daarin is het jy gehoor wat staan in die woord aan die Here jou god behoort die hemel ook die hoogste hemel so daar's hemele wat een is hoër as die ander en ons sal mos nou op ons skematiese voorstelling kan kyk van hoeveel hemele spreek die Bybel dis nou Deuteronomium 10 vers 14. Ook die aarde en alles wat daarin is. Alles behoort aan God. God het alles geskape. Ook die geesteswêreld, die onsienlike wêreld. Ek en jy leef binne die sienlike, maar daar is ook die onsienlike wat ons met ons menslike oog nie nou kan sien nie. So ons reis gaan ons neem van Genesis tot Openbaring en van Openbaring tot Genesis en ons gaan heen en weer in die Bybel beweeg soos ons na die onderwerpe gaan kyk. Nou die skematiese voorstelling, as jy nou kyk hier, hierdie skematiese voorstelling wat ek nou hier vir jou het, eh, ons het dit ook in 'n A3 grootte volkleur daar in die ingangsportaal. So wanneer jy ehm die kerk verlaat, as jy meer as welkom om jou kopie daar te gaan kry in die saal en so jy kan dit ook uitdruk ehm die van julle wat nou nie hier is nie en wat dit baie graag wil hê deur net te gaan na ruymendlombard.com kan jy daar op ons webblad kan jy dit aflaai en kan jy dit dan ook gaan druk verkieslik nie A4 grootte nie asse vol van al die detail maar A3 sal 'n baie beter roep wees nou daar is 22 lesings wat ons gaan behandel met hierdie skematiese voorstelling. Want jy sien die die boek wat ek geskryf het oor die geesteswêreld wat vertaal is. Hy is beskikbaar in Afrikaans, in Engels, in Mandarin Chinese, in Mongolian, in Frans, in Spaans, in Sesotho, sowel as in Urdu, in agt tale. En dit is nou beskikbaar by raymondlombard.com en jy kan dit in PDF formaat. Nou dadelik kan jy dit aflaai. So as jy 'n rekenaar het en jy wil dit aflaai, jy wil dit download, by all means, you most welcome, gaan kyk daar en laai dit af in die taal van jou voorkeur of as jy iemand het wat een van hierdie tale praat, dan kan jy mos vir die mense sê, "Hoorie jong, gaan kyk 'n bietjie daar, dan kan jy die boek kry." Dit is ook in artikelformaat beskikbaar as jy dit in artikels wil hê, kan jy dit in artikels gaan aflaai. Maar ek wil ten eerste, voordat ons nou voortgaan, ek wil net vir Dirk wat hier is vandag en sy vroutjie Cornelia, ek wil net vir hulle baie dankie sê, ehm um, dat sy hom ondersteun het en eh uh, Dirk en ek kom nou 'n lank pad. Dirk doen vir my al die ontwerpe van ons banniere, help my en uh, dis 'n geweldige werk en ek wil net iets sê dat dit wat jy hier sien, hierdie skematiese voorstelling Dalk het dit vir my geplot op 'n op 'n rekenaar en ek wil net vir jou sê dit is 'n dis 'n groot stuk werk dat dit baie lank tyd geneem vir my wat jy hier sien is 2 en 40 jaar se navorsing in die Bybel om die geesteswêreld in een banier of op een stuk papier te plot. In ander woorde Elke onderwerp waarvan ons lees in die Bybel van Genesis tot die boek Openbaring kan ek vir jou nou hier plot. Ek kan vir jou wys waar dit is. Jy moet ook onthou as jy hier na kyk, ons het dit ook in die opeenvolging van kronologiese gebeure. In 'n ander woorde, ons het ook 'n tydlyn wat ons volg in 'n skematiese voorstelling. Nie net op die aarde Dit is 'n tydlyn wat ons volg nie, maar ons het ook in die geesteswêreld het ons 'n tydlyn wat ons volg. Dan het ons ook in die eskatologiese leer van die Bybel, wat jy sien hier is die kerkera, na die kerkera met die wegraping hier, het ons 'n skematiese uiteensetting van presies hoe dit gaan uitspeel in die wêreld, in die geesteswêreld, in die hemel en op die aarde tot en met ons kom by die nuwe hemel en die nuwe aarde en die nuwe Jerusalem. In ander woorde, wat ons hier het, wat ons kan sien, is vandat God die aarde gefestig het en Adam en Eva in die tuin van Eden geplant het. Kan ons die spoor volg van alles wat in die geesteswêreld plaasgevind het wat in die Bybel neergepen is. So as ons wil praat oor Lucifer, oor die duiwel, en waar alles begin het met hom en hoe hy uit die hemel uit gewerp is op die aarde en wat daarna gebeur het alles lê daar maar nou dit mag vir jou lyk na 'n magdom van inligting en dit is so want dit kom en en natuurlik ek dink nie dat jy gaan suits so skryp enige ander plek nie ehm hierdie is kan ek nou vanaand sê is my lewenswerk op een bladsy as dit kom by 'n voorstelling van hoe die geesteswêreld lyk. Nou, hierdie kan ons ook na kyk in ten opsigte van 5 afdelings. Want in my boek het ek ook 5 afdelings. Toe ek die boek geskryf het en ek vir die Here gevra het, ehm um, hoe ek die boek aan mekaar moet sit destyds. Toe het die Heilige Gees my 'n plan gegee en ek het volgens daai plan gewerk en daai plan het ek tot vandag toe nog nooit van afgewyk nie. In ander woorde, die geesteswêreld verstaan ons in 5 aspekte. Ten eerste praat ons oor die hemelryk. In ander woorde, as ons praat oor die hemelryk, dan gaan dit oor wat is in die hemel, waar is die hemel? Ek bedoel, ons weet selfs waar die hemel is van die Bybel sê waar die hemel is. So ons praat oor die hemelryk en in die hemelryk het ek 'n klompie afdelings wat ek met jou oor gaan praat. Ons praat van gerips en serafs, ons sal by dit kom. Die tweede afdeling van die geesteswêreld is die gevalle geesteswêreld. Want alles is nie soos wat dit van ewigheid al was nie. Dit sal ons ook later uitvind en ek gaan dit nou-nou vir jou verduidelik. So ons het eers die hemelryk en dan die tweede aspek waarna ons gaan kyk is die gevalle geesteswêreld. En volg ons dan ook die spoor van die duiwel al op tot dit hy weer in die poel van vuur beland en dit sal ons vir jou wys. Die derde aspek is God se verlossingsplan. In ander woorde, die Here die mens nie so laat bly in 'n gevalle staat nie. God het 'n plan gemaak vir ons saligheid deur sy seun Jesus Christus. Dis die derde afdeling. En dan het ons 'n vierde afdeling en daai vierde afdeling wat ons het, gaan oor die die finale oordeele van God, oor die geesteswêreld nou, oor die mens, uh oor die duiwel oor die gevalle engele, oor die heilige engele, uh oor die demone, oor die onrein geeste, daar kom 'n oordeel oor alles en almal. En wanneer dit volbring is, het ons 'n finale en dit is die saligheid van die mens waarna ons gaan kyk, die God die saligheidsplan van God hoe dit uitspeel. Anderwoorde, hoe kan ek weet dat ek gered is? Ons kom uiteindelik ten einde ten laaste by die laaste lesing en dit is 22 lesings. Dit vat ons op 'n pad nou En dit is 'n wonderlike ervaring. So ek wil jou nooi om saam met my hierdie reis te onderneem en te ontdek wat die Bybel vir ons sê. En ek dink dit gaan vir jou 'n groot verrassing wees om uit te vind wat alles in die Bybel staan, rondom die hemel, rondom serafs, rondom gerubs en al hierdie dinge. So, ek dink wat baie belangrik is vir my met die met die uh opendingsgeleentheid Ek sou graag vir jou deur die vyf afdelings wil neem op die skematiese voorstelling sodat jy kan begin voorberei en natuurlik wanneer jy dit nou ontvang sal dit ook nou vir jou maklik wees. Maar wil ek punt vir punt, die 22 afdelings, uh die onderafdelings, daar's vyf hoofafdelings en as jy al die onderafdelings bymekaar sit, het ons 22 aspekte. In ander woorde wat ek vir jou wil sê is in hierdie skematiese voorstelling fokus ons op 22 afdelings in die Bybel in die geesteswêreld. En die eerste ene wat ons ons aandag op gaan vestig. Nou volgende week begin ons met die eerste een. So elke afdeling neem 'n lesingsaand in beslag. In ander woorde, dit gaan ons 22 aande neem, 22 aanbiedinge, 22 lesings om deur hierdie hele skematiese voorstelling te werk. Kom ons aan die einde dan sal jy absoluut 'n goeie begrip hê van wat die Bybel ons leer oor die geesteswêreld. En die eerste een waarna ons gaan kyk volgende week is die hoogste hemel. Eenoor wat ons neto gelees het in Deuteronomium waar die, ons lees wat die Bybel sê, aan u behoort die hemel, ook die hoogste hemel. Dan gaan ons kyk waar is die hemel en ook wanneer dan begin ons kyk na wat is in die hemel. Hoe lyk dit? in die hemel. Onthou die Bybel het vir ons baie inligting rondom God se woonplek oor die hemel. Want onthou, die hemel, wat alloetslik gekou het sê, die hemel bestaan nie van ewigheid af nie. Hallo. Daar staan in Genesis 1 vers 1, "In die begin het God die hemel en die aarde geskape." So die hemel het 'n begin. Die hemel, God het nie eendag wakker geword en was baie bly het aan die hemel wakker geword nie. God het die hemel geskape. So wat was eerste, die hemel of God? God moes mos eerste gewees het. God het die hemel gemaak. In ander woorde, dit skokte mense het om te dink my, my genade, so die hemel het te begin gehad. Ja, en die hemel het ook 'n einde. Ons lees ons Openbaring 21 vers 1 en ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. So die hemel gaan ook verby. Daar kom 'n nuwe hemel. Nou ek bedoel ons lees hier goed in die Bybel, maar ons ons registreer nie in besef wat ons werklik lees nie. So so volgende week wanneer ons met die eerste aand begin, dan gaan kyk ons na die heerlike hemel wat God geskaap het en waarbinne God woon, waar sy woning is en God se paleis is, waar God se tempel is en waar daar baie wonings is. Jesus noem die hemel in Johannes 14 in die in die in die huis van my Vader is daar baie wonings. Hy praat sommer van die hemel as my Vader se huis. Nou in die hemel is al wonderlike dinge. Daar's ook 'n nuwe Jerusalem. Daar's 'n stad. 'n Stad 1500 myl by 1500 myl by 1500 myl en daai stad is op pad aarde toe. Dalk nou, weet nie jy net mos sussie al close and counters of the third kind en as sien jy beweeg daar stede rond en hierdie goed rond wel ek bedoel nou natuurlik is daai 'n klomp nonsens maar ek wil vir jou sê uh, by ek bedoel volgens die Bybel gaan daar 'n stad uit die hemel uit na die aarde toe kom maar dit gebeur eers as ons hier gaan kyk dit mag eers en kan eers gebeur na die wit troon oordeel. Eers daar lees ons van 'n nuwe hemel, 'n nuwe aarde en die nuwe Jeruselem wat na die aarde toe neerdaal. Ons is nog nie daar nie, maar dit moet gebeur. So, ons gaan kyk dan by die eerste afdeling uh, onder die hemelryk ten eerste met die eerste geleentheid na die hemel. En mag dit jou baie verbaas. Dan die tweede geleentheid gaan ons kyk na die ewige verblyf van die gelowige. Anderswoorde, ek en jy wil weet hierdie stad wat op 'n oomblik in die derde hemel is. Ja, daar is drie hemele. 2 Korintiërs 12 vers 2 sê dat hy weggeruk is tot in die derde hemel. Tot in die derde hemel. Daar is nie sewe hemele nie, okay? Die Bybel praat van tot en met die derde hemel. Maar in die derde hemel is hierdie stad, hierdie Godstad, die Nuwe Jerusaleme. En dan gaan ek en jy in detail kyk na wat is in die stad? Is daar diere in die stad? Is daar bome? Is daar plante? Wie is in die stad? Wat is alles daar? Wat se lewe is daar? Wat se wesens is daar? En dit bring vir ons dan by die derde geleentheid gaan ons kyk na die hemelse leerskare. Nou in die hemel want die Bybel sê God se leerskare staan by hom. Nou ons lees in die Bybel byvoorbeeld in Jesaja hoofstuk 6 sê die Bybel Daar het serafs bo kan die troon van God hulle teenwoordigheid laat geld en hulle noem hulle uh, die vuuriges the burning ones die brandendes en hulle het met a, met a, met 'n tang 'n vuurkoel van die altaar een van hulle geneem en in Jesaja se lippe aangeraak so ons het in die hemel waar God se troon is is daar serafs bo kan die troon van God En dan sien ons dat onder die troon is die gerubs. Hulle is die troondraers van God. Soos ons ook in die boek Jesgeël sien, dat God se troon rus ook op die gerubs. So hier's wonderlike dinge. So ons wil gaan kyk na die gerubs wanneer ons uh, by daardie lesing kom en ook na die zoea wat ons lees in Openbaring hoofstuk 4 en 5 van hierdie heerlike wesens. Nou serafs het 6 vlerke. En van die gerubs het net 4 vlerke. En so ons gaan kyk na hierdie heerlike wesens en ook van hulle wat ehm um, wat wat uh, wat aangesigte het van die skepping. Die een lyk like soos 'n arend sy aangesig. Die ander een lyk like soos 'n kalf en die ander like een lyk soos 'n leeu en die ander een en so gaan ons nou een na die ander. Ons gaan kyk ons wie is hierdie heerlike wesens waarvan die Bybel praat en jy moet weet as jy eendag in die hemel kom, gaan jy hulle aanskou. Dan lees ons ook in die Bybel van al die heilige engele van God. Ook ek en jy het ons engeel, want die Bybel leer ook vir ons van dat die engele is uitgestuur terwille van hulle wat die saligheid sou beerwe. Dit sien ons ook in die woord van die Here in Hebreë 1: daar staan geskrywe is die engele dan nie dienende geeste van hulle wat die saligheid sou beerwe nie. So wanneer ek en jy kom by die hemelryk, dan kyk ons in die besonder wat is hier binne in die hemel aan die gap. Wat 'n stad is daar in die hemel? Is die paraduis in die hemel? Wat maak die paraduis nou daar in die hemel? So daar's baie dinge wat ons gaan ondersoek en dit gaan ons doen vir daai 4 weke want ons na die hemelryk kyk. Ons sien volgende 4 weke wat, wat voorlê. Dan gaan ons na die gevalle geesteswêreld toe. Nou dan begin dit nou op 'n ander vlak heeltemal interessant raak. Want as ons kom by die gevalle geesteswêreld, hier is die geseënde geerop Lucifer. Een van God se wonderlikste skepings wat God ooit gemaak het. En hierdie wese se naam is Lucifer maar dat in hom het God in Jesaja 28 ongeregtigheid gevind in hierdie wese. En weens sy trots en sy hoogmoed, weens sy glans en, en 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 alles waarmee hy beleen was, het hy homself so verhef dat hy in Jesaja 14 lees ons dat hy sy vyfmalige ek wil hy wat gesê het, ek wil soos God wees. Hierdie wese Lucifer Hy het gesê ek wil my gelykstel met God. I want to be like God. En dit het 'n geweldige ding veroorsaak, want dit het sonde in die engelewêreld gebring. En dit het natuurlik tot sy val gelei, waar hy op die aarde neergewerp is, soos wat ons sien in Jesaja 14 en wat ons ook kan lees in Job hoofstuk 4. So hier is die ding, is dat het God die duiwel gemaak? Dit mag jou dalk verras as ek vir jou sê die antwoord is ja en nee. God het nie iets boos gemaak nie. Jy moet weer gaan lees wat staan in Genesis 1. Daar staan en op die eerste dag het God dit dit gemaak en dit was goed. Die tweede dag het God dit gemaak en dit was goed. Die derde dag het God dit gemaak en dit was goed. Die vierde dag het God dit gemaak en, en die vyfde dag en die sesde dag het God die mens gemaak en dit was goed. Alles was goed. Alles was goed. Maar deur sy eie keuse deur sy trotsheid in sy verwaandheid en in opstand gekom te teen God het Lucifer die duiwel geword en het God hom uit die hemel gewerp en al sy engele saam met hom en hy het 'n klomp van God se engele afvallig gemaak en daardie gebeure wat ons daar sien ons gaan kyk daar na die val van die duiwel Satan ook die gefalle engele En wat ons nou gaan sien is wanneer ons daarby kom is waar is al die gevalle engele want ons lees mos in die Bybel dat ons worstelstryd is ook teen die gevalle geeswer teen die bose geeste en magte in die lug teen die wêreldheersers. So ons het 'n geestelike ek en jy is in 'n geestelike stryd gewikkeld. Al sien ons hulle nie, hulle is daar. They are real. En ons is in 'n geweldige stryd betrokke, nie net met gefalle engele nie, maar ook met demoniese kreature, want die Bybel praat van onrein geeste. So ons het gefalle engele en ons het ook onrein geeste, demone. En jy mag miskien wonder, jong, maar waar kom al hierdie gefalle engele vandaan? En hoekom kom hulle na hierdie aarde toe? En hoekom werk hulle saam met die duiwel? En waar kom al hierdie demone vandaan? Al hierdie onrein bose geeste waarvan ons in die Bybel lees. Ek bedoel, net een man alleen was beset met meer as 2000 demone in hom. Sy naam was Legio. En sy so was meer as 2000 demone in een persoon en toe Jesus hulle uitdryf uit die uit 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 Legio uit, toe gaan hulle in die varke en 2000 varke stort oor 'n krans en val in die see en verdrink almal daar. Toe daai demone uitgaan en vaar in 'n die dier. So 'n die demoon, sy eerste keus is altyd 'n mens. 'n Demoon kies om in 'n mens te woon. Hoekom? want dan kan hy beheer neem oor jou liggaam en oor jou stem en sekerre dinge doen. Sy tweede keuse is as hy nie na 'n mens kan gaan nie, dan sal hy na 'n die dier gaan. Dit is hoe hulle vir Jesus gesê het. Hulle sê as u ons uitdryf, laat ons dan in die varke gaan. Dit is baie interessant. En so dan gaan kyk ek en jy na wie is hierdie bose en wat is hierdie bose onrein geeste? Waar is hulle nou? Waar gaan hulle heen? Wat is hulle uiteinde? En dan kom ek en jy by 'n baie interessante plek in die Bybel. Ons kom by die onderwêreld. Wanneer ons by die onderwêreld kom, dan gaan kyk ons na Tartarus en ons gaan kyk na Abysos. In die besonder Tartarus en Abysos verskil in die Bybel in hierdie sin. En dit is dat Tartarus het te doen met die sekere groep engele wat in die tyd voor die sonvloed hier, die Nephilim met die sonvloed Voor die toring van Babel, nadat Kain sy broer Abel doodgeslaan het, tussen die doodslag van Kain en Abel en die toring van Babel in Genesis 10, het daar iets gebeur in Genesis hoofstuk 6, 7 en 8. En wat daar gebeur het, het 'n impak op Tartarus. En dan gaan kyk ons van die Bybel vertel vir ons van hierdie gevangene bewaarplek oor 'n sekere groep engele wat 'n baie spesifieke sonde gepleeg het. Maar ons lees ook van Abysos En jy sal ook onthou toe uh toe Jesus kom en hy dryf die demone uit. Toe smeek die demone hom nogal en hulle skree en die Bybel sê en hulle skree en sê vir Jesus, "Het u gekom om ons vir die tyd te pynig?" Ekskuus. Wat vra die demone? "Het u gekom seën van God om ons vir die tyd te pynig?" So die demone weet dat wag vir hulle pyniging, 'n ewige pyniging. En hulle dog toe hulle Jesus ontmoet, want die demone weet wie Jesus is, en toe hulle hom sien, toe dog hulle maar, hulle het gedog, gaan nog eers baie goed in die wêreld gebeur voordat hulle oordeel kom, en is dit nou, en hulle was heel verrassend geskok en hulle skree en sê, "Ek kom ons vir die tyd te pynig." Nou lees ons ook in die Bybel van hierdie onderwêreld as Abyssos. Bybel het 'n naam vir dit, die bodemlose put. Jy lees daarvan op baie plekke, in die besonder ook in Openbaring 9 en Openbaring 20, dat ons baie inligting oor die bodemlose put en die bodemlose put het 'n koning oor lê. In Hebreëus en Grieks het hy die name Abaddon en Apolion. En daai plek is 'n plek wat brand. Hierdie oordeelsplek Tartarus is 'n plek van pyniging. Daai gevalle engele, daai groep, nie al die gevalle engele nie. Daar's net 'n deel van die gevalle engele wat God verdoem het na Tartarus, so die Bybel sê, hy het hulle met kettinge laat boei terwyl hulle wag vir die ewige oordeel. So daar wag vir hulle nog 'n geweldige oordeel en jy sal ook sien dat die gevalle engele, daai groep, daai spesifieke groep, hoe word hulle vrygelaat om te gaan na die wit troon oordeel vir 'n finale oordeel en hoekom en waarom dit met hulle gaan gebeur. Maar wat Abysos betref, dis ook 'n baie interessante plek in jou Bybel, wat ons lees byvoorbeeld Openbaring 20 dat Satan gaan voor die 1000 jaar vrederyk aanbreek. Want hier het ons die 1000 jaar vrederyk wanneer Jesus kom vir sy wederkoms vir die slag van Armagedon. Onthou, aan die einde van die kerkera, dan het ons mos eers die 7 jaar groot verdrukking, hier kan jy dit sien, het ons die 7 jaar groot verdrukking en wanneer hierdie 7 jaar groot verdrukking uitspeel, dan breek die 1000 jaar vrederyk aan. Maar gediere, hoekom is daar 'n 1000 jaar vrederyk? Daar's 'n 1000 jaar vrederyk. Waarom? Omdat die duiwel word vir 'n 1000 jaar gebind en in abyssos gewerp. Hy is nie op die aarde nie. Maar na die 1000 jaar sien ons word hy weer vrygelaat vir 'n kort tydjie om iets te doen. So die rede hoekom daar 'n vrederyk op die aarde kan wees, is die duiwel Es mos nie op die aarde nie. 'n Vrou stuur vir my 'n boodskap 'n week gelede en sy sê: "Pastoor, vir duidelikheid vir my, is ons nou reeds in die 1000 jaar vrederyk?" <laughs> en ek het so jammer vra gevoeler. Ek het gesê: "Mevrou, dit dit is absoluut dit onmoontlik. Want ek bedoel, as ons nou in die 1000 jaar vrederyk is, dan beteken dit dat die duiwel is in die in die put, dan beteken dit die wederkoms van Jesus het al plaasgevind, die anti-kristus en die valse profeet het al verskyn. Ek sê ons kan mos nie God se tydskedules En God, hier is God se profetiese oorloosie geweldig in aksie. En ek en jy gaan punt by punt kom en dan gaan hierdie hele prentjie voor jou ontvou. So, ons sien hierdie kamers in die aarde. Jy moet onthou, hierdie is die aarde, né? Hierdie is die aardbol. So wat jy hier sien is in die buik van die aarde is daar baie vertrekke en kamers. Daar's plekke Want Jesus byvoorbeeld hy sê soos Jona hier gaan kyk in Matteus 12 soos Jona 3 dae en 3 nagte in die buik van die groot vis was so sal die seun van die mens 3 dae en 3 nagte in die hart van die aarde wees nie net in die graf nie maar in die hart van die aarde in die hart van die aarde En u sal my siel nie aan die doderyk oorlaat. Handelinge hoofstuk 2. Nou hier is 'n baie interessante ding. En dit is dat toe Jesus voordat Jesus gesterf het, toe Jesus aan die kruis hang, het Jesus sekere verklaringe gemaak. En ek en jy gaan nou-nou daaroor praat, dan ons kom by afdeling 3 van God se verlossingsplan. Maar nou, wanneer ons kyk na hierdie kamers, hierdie vertrekke wat in die aarde is, wat God daar gestel het vir die oordeel Dan kom ons ook by 'n baie by interessantheid. Byvoorbeeld, mag ek met mense wat nou in die paradys is of met mense wat in die doderyk is, mag ek nou met hulle kommunikeer? My familie wat dood is. Mag ek met hulle praat? Nou, jy weet baie mense sal gaan na 'n séances toe waar 'n uh, bose geeste 'n uh, 'n baie geweldige groot rol speel, ehm um, waar hulle geeste oproep en waar daai geeste met die persone praat en vir hulle sekere inligting gee. En dan dink hulle hulle kommunikeer met hulle familie, maar dit kan nie gebeur nie en ek sal vir julle later verduidelik waarom. Maar dan het ons ook geestelike oorlogvoering. In ander woorde, my en jou tyd vandag, ons wat hier op die aarde lewe, ons leef hier in die kerkera. In ons tydperk wat ons hier so op die aarde lewe, ons groot vraag is: watse stryd het ons? Nou ons het nog steeds hierdie owerhede en magte in die lig. Ons het nog steeds 'n geweldige geestelike stryd. Sit so, by daai geleentheid by daai lesingsaand gesels ek met jou oor hoe doen 'n mens geestelike oorlogvoering? Wat is die Bybelse verstaan van geestelike oorlogvoering? En ons is nie besig met 'n uh, versinne beelding nie. Ons is nie besig om spek te skiet nie. Ons gaan kyk wat sê God se woord sodat ek en jy onsself kan bewapen want die Bybel sê: "Staan dan vas, julle lendene met die waarheid omgord." En so jy moet jouself toerus en jouself bewapen vir jou geestelike stryd. En wanneer ons daarby kom, sal ek en jy gaan kyk hoe veg ons ons geestelike stryd in ons lewe. So dit was die eerste twee afdelings. Dan kom ons by die derde afdeling. In die derde afdeling is God se verlossingsplan. En hier is iets baie kosbaar. Wat jy hier sien, is die verskyning van die engel van die Here. Is baie interessant, nê? Nee? Want wie is hierdie engel van die Here wat voortdurend in die Ou Testament verskyn het en nooit ooit weer in die Nuwe Testament tot vandag toe. En sy verskyning het eers plaas gevind. Die eerste keer ooit in jou Bybel was in Genesis hoofstuk 16 na die toring van Babel sien ons die verskyning van die engel van die Here. Ehm um, eers daarna in die tyd van Abraham en die groot vraag net is wie is hierdie engel van die Here waarvan ons so baie in die Ou Testament lees? Wie is hierdie persoon wat die Bybel so uitsonder en ook in Exodus hoofstuk 3 en ook in Genesis hoofstuk 22. Dis van jou grootste belangrikste hoofstuk in die ganse Bybel. En nou is die vraag by my en by jou, maar wie is hierdie engel van die Here in sy verskyning? En wanneer ons daarby kom, dan gaan ons dit onder die uh, onder die loop neem en dit beskou. Dan het ons die doodryk teenoor die paradys nou. Hier is baie interessant, want nou begin dinge baie interessant raak. Want wat nou gebeur is Jesus sê mos vir die bekeerde rower, vandag sal jy saam met my in die Paradis wees. In Lukas lees ons dat Jesus vir hom dit sê. In Lukas 16:23 lees ons van die uh, van iets anderste wat hier gebeur het en dit is 'n storie in Lukas 16 van die ryk man en Lazarus. Maar in Lukas 23 maak Jesus 'n verklaring en Jesus sê vir hierdie man in Lukas 23, jy sal saam met my in die paradys wees. Maar nou lees ons dat Jesus gaan af in die aarde vir 3 dae en 3 nagte. So waar was hierdie al hierdie mense wat gesterf het in die Ou Testament? Onthou, ons praat van van Adam en Eva, van dit Kain wat gesterf het. Hy's die eerste persoon wat gesterf het. So die vraag is ag Abel, toe Kain vir sy broer Abel doodgaan, my eerste vraag is waar het Abel heen gegaan die oomblik toe hy gesterf het? Die eerste mens wat gesterf het. Waar het hy heen gegaan? En die vraag is, almal wat Abels se spore gevolg het deur die eeue heen. Ons praat van deur die millennium se heen. 4 millennia. 4000 jaar. Al daai mense tot die dag toe Jesus aan die kruis hang met die bekere rower langs hom. Waar het al daai mense heen gegaan? Hulle het, het almal gegaan na die paradys. Maar waar was die paradys? Die paradys was in die hart van die aarde gewees. Waarom moes al die ou tes, ek praat van Daniël, Jesaja, Jeremia, Al die profete, Dawid, al die al die manne en vroue van God wat gesterf het. Hoekom was hulle hier? Hoekom kon hulle nie hier wees in die 4000 jaar periode? Want daar's 'n rede daarvoor. Die bloed van Jesus het nog nie gevloei nie. Dat hulle hulle sonde was net bedek deur dierebloed. Hebreërs 10. Hulle sondes was net bedek Maar toe Jesus aan die kruis sterwe, het hy die mense sondes heeltemal weggeneem en toe kon Jesus met sy opstanding hulle opneem. Nou lees ons in 2 Korintiërs 12 van die paradys wat in die derde hemel is. Dis Jesus se bloed het die pad oopgemaak tot in die hemel. Nou vir die eerste keer van daai dag af, as mense nou sterf, van daai oomenta wat Jesus Christus uit die dood uit opgestaan het, tot vandag toe omal wat gesterf en afop in 2000 jaar wat kinders van God is, het na die paradys gegaan, maar die paradys wat in die derde hemel is. Daar's hoe kom Paulus sê ek het verlang en heen te gaan om met Christus te wees. Hy sê want ek weet as ek nou sterwe, gaan ek by Jesus wees en ek sal Jesus sien. En Jesus is nie in die aarde nie, Jesus is in die regterhand van God in die hemel. Dinge het verander na Jesus se kruisiging en sy opstanding uit die doodheid. En ook die plek van verlorenheid Want nou moet ons ook gaan kyk na die doderyk, want al die mense, nou moet jy ook weet nê, nee, vir 6000 jaar tot nou toe. Almal wat gesterf het sonder saligheid is almal hier vasgevang in hierdie plek, in die doderyk. Wat 'n plek is dit? Wat gebeur daar met hulle? En wat wag in die toekoms vir hulle? En wanneer kom hulle daar uit? Is daar vir hulle redding? Is daar genade vir hulle? Fattepoodle daai plek, die die ryk man, hy het gesmeek. Hy roep uit, die Griek sê Basanos. Hy roep uit en hy sê vir Abraham, hy sê, hy sê vir Abraham, stuur Lazarus dat hy die punt van sy vinger in water kan insteek en my tong verkoel. Want ek ly smarte, Basanos, ek brand. Ge gee my net 'n druppel water op my tong. So die mense wat daar is, maak nie saak hoe lank hulle al daar is nie. Hulle is in 'n plek van pyniging en smarte. En hulle is nog nie eens in die hel nie. Hulle is in die doderyk. Nog nie is in die hel nie. Want hulle sogg nie by die wit troon oordeel nie. Jy kan nie hel toe gaan as jy nie vanuit die doderyk eers opstaan volgens die laaste opstanding om voor die wit troon te staan nie. So daai mense wat daar is, het nog nie hulle straf gekry van die van die ewige hel nie. Hulle hulle dit wel straf omdat hulle verlore is, maar hulle is nog nie in hulle plek in die hel nie. Dit wag nog vir hulle, se verskriklike ding wat ons in die Bybel lees. En dan het ons die gelowiges voor die regterstoel van Christus. Want dis natuurlik baie spesiaal. Want dis iets wat ek en jy na nou uitkyk want dit gaan oor die bema. En dit gaan mos nou die oomblik as die wegraping hier plaasgevind het. Daar kan jy sien waar vind die wegraping plaas? Die oomblik as die wegraping plaasvind het van Jesus van die kerk. Nou as die wegraping plaasgevind het, dan verskyn ons almal hier. Romeine 14 en 2 Korintiërs 5 vir die bema, dis die plek van beloning in die hemel vir Christus waar hy sy kinders gaan beloon en waar ek en jy deur die Here geseën word vir die werk wat ons vir hom gedoen het. En ons lees mos daarvan in 1 Korintië hoofstuk 3, as jy bou met hout, hooi, stoppels, vuur verbrand dit. Al jou werk is dan weg, maar as jy bou met uh, goud, silwer en kosbare stene, dan is daar vir jou groot loon. So, dan gaan ek en jy 'n aand spandeer om te kyk want onthou, ek en jy is kind van die Here. Ons verskyn nie God dank vir die wit troon oordeel nie. Want vir die wit troon oordeel word jou en my sondes voor almal uitgebring. By die bema word ons werke van geregtigheid wat van waarde is, word tentoongestel. Hier word nie sondes tentoongestel nie. Hierdie beste plek vanaand gemis om te sê af. <laughs> van daar by die bema is 'n plek van beloning. Die Here gaan jou nie straf vir jou sondes nie. Jesus se bloed het dit klaar weggewas. Ons word nie ingeroep en tot orde geroep deur God en gestraf nie. Jesus is aan die kruis gestraf. Ons dit is hoekom hy ons saligmaker is. Hy het die prys betaal. Ek en jy hoef dit nie te doen nie. Maar die Here wil ons beloon volgens ons werk en ons vyf krone. En wanneer ons daar kom by die regterstoel, dan gesels ek met jou daaroor in die Bybel. Maar dan die groot vraag natuurlik is, hey maar, wat het geword van Adam hulle? Van Adam se tyd af, dwas deur die kerkera, verby die 7 jaar groot verdrukking. Nou kom ons aan die einde van die 7 groot verdrukking, wanneer moet al hierdie mense wat van Adam af lewe, wanneer moet hulle opstaan? En wat gaan met hulle gebeur wanneer hulle opstanding beleef? So ons praat van die Ou Testamentiese heiliges, want onthou, hierdie die wegraping het net te doen een tussenstensio stuk 4 met die wat in Christus gesterf het. Ou Testamentiese heiliges beleef nie, nie. nie saam met ons se opstanding nie. Hulle kry nie saam met ons wanneer ons se verheerlikte liggaam kry kry hulle verheerlikte liggaam nie. Hulle liggaam lê nog in die graf. Hulle is hulle opstanding, hulle opstanding vind plaas reg voor die 1000 jaar vrederyk hier sal die opstanding plaasvind van die Ou Testamentiese heiliges reg hierso reg voor die Duitse Frederik se aanvang neem daar het hulle hulle opstanding hoekom want baie van hulle lees ons in die Ou Testament soos soos byvoorbeeld soos, soos Dawid en ander sal saam met Christus regeer in die 1000 jaar vrederyk so as daai 1000 jaar vrederyk is dan moet hulle opstanding belewe voor die 1000 jaar vrederyk En onthou dit die wit troon oordeel vind eers na die 1000 jaar vrede. Openbaring 20:11. Maar Openbaring 20:1 tot 7 lees ek en jy ses keer van die 1000 jaar vrede. So baie die Ou Testament is eintlik vat opstaan die regverdiges van die Ou Testament. Hulle opstanding wat hulle belewe, neem hulle dan daar tot voor die 1000 jaar vrede, dan het hulle hulle opstanding. Hulle is nie deel van die bruid nie. Hulle is nie deel van die kerk nie. Hulle het 'n ander opstanding wat hulle moet beleef. En dan natuurlik kom ons by die eerste opstanding en die laaste opstanding. Nou, die eerste opstanding het drie fasette. Want ons lees ons in 1 Korintiërs 15 van Christus Jesus is die eerstelingsgerf wat uit die dode raak sy graf, uit die graf het opgestaan. Hy is die eerstelingsgerf. Dan is daar 'n oes. Daar's die oes. Met wanneer Christus kom met sy kerk om hulle hemel toe te neem, dis die oes. En dan het ons 7 jaar daarna, eers 7 jaar later, het ek en jy die naos. Dan kom die martelare in. So ons het 'n eerstelingsgerf. Ons het 'n oes, die kerk en ons het 'n naos, die mense wat aan die einde van die of wat wat 'n opstanding beleef aan die einde van die 7 jaar groot verdrukking. So die eerste opstanding het sy 3 fases. In Christus Jesus het hy opgestaan en omdat hy opgestaan het, sal wanneer hy kom, hulle wat nou in die paradys is, hulle kom saam met hom om hulle opstanding te beleef. En ek en jy wat op die aarde is, ons sal saam met hulle in wolke weggevoer word die Here teëgemoot aan hulle. En dan is daar 'n laaste opstanding. Die laaste opstanding is verskriklik. Want die laaste opstanding is die opstanding van veroordeling. Die ouens wat daar op staan, hulle gaan na die wit troon oordeel toe en dan word vir hulle gesê wat hulle straf sal wees in die hel en dan word hulle in die hel gewerp. Waar die duiwel, die anti-kris, die valse profeet die gefalle engele en al die demone en onrein geeste en dan word almal want ek wil net iets sê ek weet dat baie mense 'n ding rondom die hel, maar laat ek vir iets vertel. Hier het ons 'n geweldige ding rondom die hel. Die hel het God nooit vir 'n mens gemaak nie. Jesus sê in in Matteus 25 vers 41, hy sê dan sal ek in daai dag sê, gaan weg van my julle vervloektes in die ewige vuur wat berei is vir die duiwel en sy engele. Hallo, die hel is gemaak vir die duiwel en sy engele. Maar daardie dag sal God vir al die sondaar sê, "Gaan julle sin toe." Dis die verskrikking. Dis julle einde. Julle gaan waar hulle is, waar alle onrein geeste wat die duiwel is, wat die aangeval, dit is 'n verskriklike ding net om daaroor te dink, want die draak, die aangeval, die valse profeet, kyk, hulle kan nie verskyn voor die wegraping in plaas van want volgens God se teologiese orde in sy Bybel kan die anti-kristus en die valse profeet gaan eers hierdie swer goed verdrukkinge verskynings maak. So eers ons die wegraping, dan het ons eers die verskynings van die anti-kristus en die valse profeet. En wanneer Jesus kom daar aan die einde, sal jy duidelik sien dan word die anti-kristus en die valse profeet word reguit in die hel gewerp. Terloops, vanaand is die hel leeg. Daar's niemand in die hel nie. Nou, wat? Die eerste twee persoon om hel toe te gaan, Openbaring hoofstuk 19, is die anti-kris en die valse profeet. En die derde persoon om hel toe te gaan is die gefalle engel Lucifer, wat die duivel, die Satan, die draak geword het, die ou slang, wat duivel in Satan is. Openbaring 12 en Openbaring 20. Dan word hy in die poel van vuur gewerp, Openbaring hoofstuk 20 vers 10. En nou eers vind die wit troon oordeel plaas en dan is word almal geoordeel en finaal verwerp en verdoem. Die gefalle engele, die demone en alle sondaars word na die hel toe verdoem. So daai groot wit troon oordeel, net soos die vraag is, hoe die Bybel vertel vir ons in wonderlike terme hoe hierdie regterstoel oordeel van Christus gaan plaasvind en wat daar gaan gebeur. En ek gaan met jou daaroor praat want dit sal vir ons wonderlik wees om dit te ontdek. Maar die Bybel vertel ook vir ons in baie duidelike woorde presies wat gaan hier gebeur. Die boeke word geopen. Die boek van die mens se lewe word geopen. Alles wat jy gedoen en gesê het in jou hele lewe word daai dag soos 'n fliek. Dit is asof iemand jou vervilm het van die dag van jou geboorte tot die dag wat jy asem uitblaas vir die sondaar. Elke sekond van sy lewe gaan daar afspeel in een oomblik en alles gaan gesien word. En daarvolgens gaan die oordeel uitgespreek word. Hy het groot sondaars en hy het klein sondaars, maar hulle sondaars moet almal hel toe gaan, maar hulle gaan na verskillende plekke toe en wanneer ons daarby kom sal ek dit vir jou baie mooi verduidelik. Dan het ons die persoonlikheid van die dood, want die Bybel praat Openbaring 20 en sê en die dood is in die poel van vuur gewerp. Dit is asof die Here daar vir die dood persoonlikheid gee. Nie net die sondaars nie, daar staan die dood self is in die poel van vuur gewerp. Dit is die tweede dood. So die die dood beland in die pool van vuur in die hel. Openbaring 20 vers 14. So hier gaan ons dan ook kyk na ons sterflikheid. Daai mense wat hel toe gaan, gaan hulle vir ewig in die hel brand? Die mense wat in die hemel is en wat in die nuwe Jerusalem is en in die paradys is, gaan hulle vir ewig daar bly? So ons kyk na die dood en ons kyk na ons sterflikheid en dan natuurlik kyk ons na die ewige hel. Wat 'n plek is die ewige hel. Een van die mees verskriklike tekste in jou Bybel as jy tyd het. Skielik moet jy, jy vanaand as jy kans kry dit gaan lees. In Jesaja 66 vers 22 tot 24 lees ons 'n vreeslike ding. Die Here sê, wanneer ek 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gemaak het, dan gaan ek van tyd tot tyd toelaat dat mense kan sien in die hel, die lyke en die wurm, die siele van mense wat nie sterf wat teen my opgestaan het als hulle ewee herinnering wees dat niemand ooit sal waag om ooit in der ewigheid teen God op te staan want dan het ons hierdie geweldige vraag sal daar weer 'n sondeval wees as die ewigheid aanbreek sal God dit kan verhinder tot in alle ewigheid en die antwoord is absoluut ja Die Bybel is tydelik. Openbaring 21 vers 4 sê: geen dood, geen siekte, geen geween, geen moeite meer vers vers 4 tot vers 6. So dit sal nooit, daar sal nooit weer sonde wees, daar sal nooit weer siekte wees, daar sal nooit weer begrafplaas wees nie. Daar sal nooit weer mense begrawe word nie. Dis iets van die verlede. Wanneer dit gaan aanbreek, dit is hoe God dit bepaal het. En dan vriende, as ons by die laaste aap, dis 5 maande van nou af. En wanneer ons by die laaste aankom, kyk ons na die saligheid In ander woorde, ehm, um, hoe kan ek sekerheid kry dat ek sielsaligheid het, dat my naam in die boek van die lewe is, dat ek op die nuwe aarde in die nuwe Jerusalem toegang sal hê deur die poorte van daai stad en mag eet van die boom van die lewe wat Adam en Eva verbeur het. Toe hulle gaan eet van die boom van kennis van goed en kwaad, in die boom wat weggevat was. Waar is die boom van die lewe nou? Waar is die water van die lewe nou? So wanneer ons daarby kom, dan gesels ek met jou daaroor. So vriende, dit is 'n dit is 'n pad van 22 weke deur die geesteswêreld. So wat sê jy? Is jy opgewonde? Kyk jy uit? <laughs> En dit gaan 'n wonderlike tyd wees. Daar gaan ook baie vrae wees. Ek sien als nou ets hande wat opgaan. Ek sal nou aandag daaraan gee. Ek wil net sê, so dit gaan 'n wonderlike pad wees wat ek en jy gaan stap. En as jy dit nou dalk nou verpas, dat jy nie kan wees nie. Kyk maar dinsdae aande wanneer dit uitgesaai word of wanneer dit vir jou moontlik is, omdat ons kan net ek soveel uit mense hier kry. Maar ek hoop en vertrou dat ons se so gous moontlik weer kan oopmaak en dat ons baie meer mense hier in ons Bybelskool kan kry. So as jy wil die uh, die skematiese voorstelling hê, gaan gerus by raymondlombard.com en jy kan kyk onder die boek openbaring se artikels of onder geesteswêreld se artikels. Maar die van julle wat hier is, julle is meer as welkom om dit vanaand daar in die sy sal te bekom. Selwyn en Mariaan sal julle daar help. Amen. So wat sê julle? Is julle reg vir die pad? Kom ons bid saam. Vader, Vader van die heerlikheid, God van alle gees en alle vlees. Here, ons dank U vir U lieflike woord. En ons wil nou bid, Here dat u ons oë sal oopmaak vir die heerlike dinge wat in die Bybel opgeteken staan. Dat die Bybel sal lewe, dat dit vir ons 'n werklikheid sal wees, dat dit ons hart, ons verstand, ons gees, ons lewe sal vasgryp sodat u 'n greep op ons lewe kan hê. Ons buig voor u en ons wil sê, Here, soos wat ons gelees het, soos wat Moses gesê het, ons wil sê, amen. Op Deuteronomium 10 vers 14. Aan die Here jou God behoort die hemel, die hoogste hemel, die aarde en alles wat daarin is. Waarlik waar alles behoort aan U, Vader van die heerlikheid. Amen. Baie dankie en totiens.